ons gaan veel vanaand 'n nuwe song leer. So 'n paar maande terug het 'n paar mense van Doxa mekaar gekom en hulle het hierdie tune geskryf. Dit is bietjie hoog, so as jou stem nog nie warm is nie, doen net so 'n paar lunges en dan kan jy fokus op dit. Start met dat. Anchor for my soul, love unconditional, hope has made a way, though love made a way. Anchor for my soul, love unconditional, hope has made a way,
Here, dankie dat ons vanaand kan weet, U is die koning van die konings, U regeer, U heers. Ek wil jou net vra, miskien is daar ook berge wat voor jou lê, of reëse wat dalk voor jou lê, as jy kyk na die volgende week, of paar weke wat voor jou lê, om net te sê, Here, ek verander my manier van praat, in steede van vir die Here te vertel, wat is dalk die goed wat in ons lewens is, wat soos uitdagings lyk, praat eerder met hierdie uitdagings oor hoe groot ons God is. Net om te kom sê, Here, U is groter as dit. U is groter as elke uitdaging, as elke obstakel wat voor ons is. U is groter as dit, Here. Ons kom erken dit vandag, Here, want U is goed vir ons. Koning van die konings, ons verheerlik U. U is so goed vir ons, Here. Ons loof U. You are good to us. van worship is hierdie vir my response teenoor God. Dis my reaksie. En in hierdie moments waar ons op mekaar kom is die eintlike ding wat ons mee besig is jy's besig om in jou gees in te spreek.
Jy is besig om in jou lewe in te spreek en terwyl ons hierdie sing, is ons nie besig om God te herinner, hy is goed nie. God weet, hy is goed. Ons is besig om onsself te herinner dat God goed is vir ons. En ek wil ons met hierdie wees sing, en ek wil vanaand met jy iets ervaar van 'n stuk joy, van 'n stuk vreugde. Want in hierdie moment staan ons nie en te frons, en jy staan so stokstyf, en jy sing nou maar, God, jy is goed. Nee, hierdie is 'n moment waar jy excited moet raak. Want hierdie is 'n moment waar jy in jou gees inspreek met 'n oortuiging dat jy weet, God is goed vir jou. Amen. God is goed vir jou, amen. God is goed vir jou, amen. Kan ek jou iets sê, alhoewel jy voel, dit gaan nie goed nie. Wil jy van ons challenge, dit is smaal op die gesig en sê, God is goed. Maar weet jy wat gaan doen? Het gaan maak in jou hart sy gesindheid verander. Het gaan maak in die moments van worship en jou hart solidify. Dat het hard word en pyn inslaan in jou hart en sê, hierdie is wie my God is. Ek weet ek kan hom vertrou. Ek weet hy is goed vir my. So kan ons hierdie weer sing vanaand en sê, God, you're never gonna let me down, because you are good. Let's do it. You're never gonna let me down. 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 You're never gonna let Ons bid. Yes, Here, U is regtig so goed vir ons, Vader, en ek wil kom bid vanaand dat 'n stuk van hierdie vreugde wat ons beleef, in hierdie moments van aanbidding, en hierdie moments van worship, dat hierdie stuk joy regtig so in ons hart sal vassit, dat as ons uitstap uit hierdie gebou uit vanaand, is dit wat ons huis toe vat, is moments saam met jou. Precious and real moments with you. Maak nie saak waar ons gaan nie, Vader, ons weet dat jy is God en jy is goed. En ons spreek hier in ons lewens vanaand en ons respond tot jou waarheid. Ons kom reageer vanaand en aanbid jou. And all the highest praises goes to you. As jy saam stem, wil jy nou amen sê nie? Amen. Sit. Welkom by Doxa in Brooklyn, jou kerk. Kan ons sê 'n hande klap gee vir die Here en vir wat hier gebeur in hierdie kerk. Dit maak my excited, dit maak my regtig excited. Hierdie is jou kerk. Ek wil jou gesê, hier is my kerk. Hier is 4 mense se kerk. Nee, hier is my kerk. Sê saam, hier is my kerk. Awesome, ek sê vir my kerk. Wie van julle ek sê vir my kerk. Maar welkom hier by ons. As jy vanaand vir die eerste keer by ons kuier en jy besoek ons en jy wil ook meer inligting hê, daar gaan klipborde hierdie aand verby gaan, vul dit in. Moenie worry nie, ons gaan nie spam nie, ons gaan nie 3 die oggend bel nie. Okay? Ons wil julle 'n bietjie later in die week bel net oor wat was jou belewenis en as jy enigiets anders wil weet van wie ons is en wat ons doen, gaan maak 'n draai daar agter op die info toe, maar kry die info. Daar's 'n klomp kursusse waarvoor jy kan inskryf. Maar ek gaan nou sê wat my Afrikaanse juffrou vir my gesê het in graad 4. Maak 'n knoop in jou oor. Kyk nie wat dit beteken nie. My oor is nie so groot nie. Dalk is my oor groot. Dit kan my help. Maar maak 'n knoop in jou oor. Vir Woensdag aand wat kom 7 uur het ons 'n gemeente kuier. Nou wat dit beteken is as jy sê hierdie is my kerk en jy sien jouself as deel van Doxa in Brooklyn, gaan ons almal 7 uur bymekaar kom hier vir 'n stuk visie, net vir 'n stuk visie vir die kwartaal en die res van die jaar en waarmee ons kerk besig is. So jy wil dit nie mis nie. Wie van julle was al by die boeremark? Ek gehoor al was melkkos by die boeremark, daar is niks nie. Hierdie melkkos wat Woensdag aand hier gaan wees, is die melkkos en moerkoffie. So is 'n moerkoffie en ek geloof dit is 'n moerkoffie en melkkos aand. So kom join ons, julle wil dit regtig nie mis nie.
En dan sit ons regmaak vir die gee van ons offer, en ek wil jou herinner vanaand, dat dit wat ons gee, maak regtig 'n verskil in mense se lewens. Ons gee intentioneel, want ons weet, dit wat die Here in ons hande sit, kan ons ander mense se lewens mee aanraak. Soos wat ons die families kyk vanaand en die mandjies gaan deur, dink regtig dat dit wat jy gee, en sê vir die Here, dit wil ek as spris intentioneel gee, want ek weet, dit raak mense se lewens. Maar ons is in hierdie reeks dat ons, en ek sluit hom vanaand af, wat ons die laaste paar weke gefokus het op hierdie slogan, leef ander raak. En wat ons doen met reekse is, ons vat 'n paar weke waar ons pertinent fokus op, Here, wat wil U vir ons kom sê oor en oor, sodat ons ons lewens kan belyn volgens dit. Want jy weet, dit gaan ons daaroor, wanneer daar 'n lewensverandering in ons lewens kom, ons moet dit 'n paar keer hoor. Jy weet, dat mens, nou daarmee, hulle is een. Ja, dit is hy. So, ons is besig met hierdie reeks, fokus op hierdie goeders, en ek wil met jou vanaand hierdie ding afsluit, om deur hierdie ding te werk, van ek, Here, hoe leef ek mense raak? Hoe is my lewe besig om ander mense se lewens te impakteer? Hoe is ek besig om dit wat in my lewe aan die gang is, met ander te share, om op die einde van die dag, hulle lewens te enhance, en dat as hulle met my te doen gehad het, dat hulle beter wegstap daar. Nou, daar's 'n stukke, soos wat ek voorberei hierdie week, het ek 2 stukke uit Korintiërs gaan uithaal. Die eerste gedeelte is uit 1 Korintiërs 3 uit, as jy so lank 'n nota wil maak daarvan, en so lank daarna toe blaai. En die tweede gedeelte is uit 2 Korintiërs 1 uit. Nou, ons gaan so 'n bietjie tyd vanaand daaraan spandeer. En Paulus het in hierdie 2 boeke, het hy pertinente fokus gehad, in wat hy vir die gemeente in Korinthe geskryf het, en hy het vir hulle basies gaan vertel, hoe leef jy die Christen lewe? Want hierdie ouens het in 'n heeltemal 'n ander wêreld groot geword, hulle het 'n klomp afgode gedien, 'n klomp snaakse rituele gehad, en hierso kom Paulus en hy sê vir hulle, okay, ek het julle nou voorgestel in die persoon van Jesus Christus. Nou, hoe lyk dit om hierdie Christen lewe te leef? En deur al 2 boeke praat hy oor, hoe lyk huwelike, wat gaan aan in die kerk, hoe om met versoekings te weerstaan, al daai tipe van dinge. En hy is baie besig om guidelines te gee vir mense. En ergens het dit gebeur, en ek maak die afleiding, want hy moes 'n stelling gesê in 1 Korintiërs 3, waar hy pertinent lyne moes trek en sê, hoorie boys, kom ons begin dit gou van voor af, kom ek sê gou vir julle, waar die dinge regtig gaan, want hy het so 'n bietjie van 'n celebrity status begin bereik, hy het ou Apollos, sy regterhand, of sy linkerhand, of sy buddy, partner in kraan. Want hierdie 2 manne, ek weet, imagine net, jy kom tot bekering, jy begin agterkom, hoorie, daar's Jesus Christus, jy word voorgestel aan hom, en ewe skielik begin jou lewe anders te lyk, daar's vrug in jou lewe, en hierdie 2 ouens wat jy voorgestel het aan Jesus, wat gaan jy van hulle dink? Daar is 'n legend, Woo! #selfie sommer, ek moet dit net saam met hom doen, want hy het my lewe verander. En nou dat hierdie celebrity status so issue begin raak binne in Korinthe, dat daar actually 'n skeer begin kom met in die kerk van ouens wat sê, nee, Paulus is ouliker as Apollos, en Apollos is ouliker as Paulus, en al daai tipe van goeders. Toe kom Paulus op 'n plek, en die rede hoekom ek hierdie vir jou lees, is sodat ek en jy kan, en hy kom gee vir ons guidelines, vir ons as Christene, waaroor gaan ons lewe regtig? Waaroor gaan hierdie roeping wat hy vir ons gegee het? En hy sê, what then is Apollos? What is Paul? En dan kom sê hy die antwoord, servants through whom you believed as the God has assigned to each. I planted, Apollos watered, but God gave the growth. So neither he who plants nor he who waters is anything, but only God who gives. It's only God who gives growth. En kry jy maar net wat hy gesê het, raak boys, julle raak nou oulik, nee? Julle mense in Korinthe, julle begin nou so 'n bietjie van die pad afgaan, maar dit gaan nie oor 'n mens nie. Dit gaan oor dit wat die Here kom doen het. En hy kom trek in die streep om te sê hoe belangrik dit vir ons is as kerk om hierdie te verstaan, want hierdie gee vir my en jou die bestaansreg van hoekom kerk bestaan vandag. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor jou nie, dit gaan nie oor hierdie gebou nie, dit gaan nie oor die naam Doxa nie, dit gaan oor Jesus Christus se koninkryk. En hy gebruik baie pertinente woorde wat praat van betrokke wees. Ek weet, hy praat van saai en tuin nat maak. Hoe doen jy dit? Kyk, as jy nou slim is en jy 'n bietjie geld, dan sit jy mikrobesproeiing en jy draai kraan op en hoop die doen. Jeppie, hier gaan dit. Maar jy moet jou hande in die grond gesit het om dit in te sit, nee? Jy kan nie 'n tuin plant, blommetjies plant, alagter as jy nie jou hande in daai grond indruk op die einde van die dag. Behalwe as jy dit outsource.
Ek weet nie of dit ooit met jou gebeur het, jy is dalk 'n victim van so iets ook, maar jy weet, jy moes mos op skool, as jy by jou ouers bly, moes jy mos loesies betaal. Jy weet? Ek weet nie waar nie, my ouers is goeie mense, maar jy moet sê, as jy self weer kry, dan sê die tuin aan die werk, as jy besig om 'n paar dinge van mamma te doen, jy weet, plant blommetjies daar, sny daai boom af en ontwortel daai boom, jy weet, dit is maklik. Jy weet, dankie. En al die dinge wat jy doen, en dan gebeur die amazingste ding, dan kom familiekuier, dan sê hulle, jou tuin lyk so mooi. Dan sê mamma, ja, nee, tuin lyk nie so, as jy nie 'n bietjie rig in dit insit nie. Dit gebeur nie sommer net nie, as jy so, maar, dis agonizing, nee. Met wie dit gebeur? Dankie dat jy eerlik is. Luister. Dit gebeur soms dat my so, as mens praat van hierdie tuin maak en so, kan mens dit nie outsource nie. Dit is wie wat Paulus van praat, hy sê so, ons het nodig om ons hande betrokke te kry. Maar weet jy wat, ek het agtergekom en die rede hoekom ek hierdie sê vir jou is, want ek begin dinge partykeer in ons lewens sien, dis dat ons die tuinwerk of die werk wat die Here vir ons as gemeente gee, as individue, as volgers van Jesus, dat ons dit outsource. Dat ons iemand kry om namens ons hierdie tuin te kom plant. Nee, ek sê jy betaal, maak jy saak wat jy wil, kom landscape bietjie hierso vir my. En is alles goed en wel, jy gaan 'n mooi tuin hê. Maar hierdie gaan nie oor 'n mooi tuin nie. Dit gaan oor my en jou en die rol wat die Here deur ons lewens wil doen in hierdie wêreld. Ek het 'n studie in hierdie voorbereiding, dan gaan lees ek 'n studie en ek vra net die vraag, hoorie, hoekom is die kerk minder effektief deesdae? Hoekom is daar so baie kritiek teenoor die kerk, dat we are not reaching the next generation en al daai jazz? Ek gaan sit, doen sy 'n bietjie ondersoek daarmee, en ek gaan vanaand vir jou so 'n paar goedjies net wys, en dan wil ek nie jy moet skuldig voel nie. Okay. Want as jy skuldig voel vanaand, dis die duiwel wat vir jou 'n klomp leens kan vertel oor wie jy is. Jy sien 'n vriend van my, Sizwe Malotswa, is 'n Zulu pastoor in KwaZulu-Natal. KwaZulu-Natal. En hy vertel my nou die dag 'n storie, dan begin hy hierdie ding intro en hy sê, het dit al met jou gebeur dat as jy in 'n kafee instap en daar's broodjies, dan is dit toegedraai en folie en dan staan 'n sticker op, ham and cheese, of 'n egg salad, of tuna, mayonnaise, chicken, mayonnaise, egg, cheese and ham, toasted, whatever. En dan sien ek kyk na die label en as ek hom oopmaak, maak ek hom oop, dan het ek chicken mayo bestaan, dan kry ek bacon en egg, dan sê ek so, ek hou nie van eiers of bacon nie. Dis 'n teleurstelling, nee. Jy sê half, ek gaan terugstap. Ek gaan terugry, en die manager sal my refund en vir my chicken mayo broodjie gee, vars. Jy weet, daar staan so ietsie in jou op. En vanaand, dit is daai hele ding van, ons word vertel van Christenkerk, en hier is die labeltjie opgeplak van wie ons is. En is dit wat wie ons is, wat ons label vir ons sê, is ons besig om daai te lewe. Jy sien, in daai illustrasie is daar iets wat moet gebeur, want jy kom eers agter wat jy gekoop het, en wat daar binnekant aan die gang is wanneer jy die folie oopmaak en inkyk. Maak nie saak wat daai label sê, as hy sê dis chicken mayonnaise, maar aan die binnekant is dit ham and cheese, dan is daai broodjie kan so daar bid vol, soos wat jy wil. Hy gaan ham and cheese bly. Geniet hom. En vanaand as ek hierdie goedjies vir jou wys, wil ek vra, eintlik hierdie ding kom doen is, kyk cool, daar's 'n label geplak op ons dan, op ons individue. En kom ons maak hierdie folie oop, en kom ons kyk bietjie binnekant, wat's regtig besig om daar te gebeur. Jy sien, die kerk is oneffektief, en hierdie ou Tom Reiner is 'n leader in die hele ding van in Amerika om navorsing te doen oor kerklewe en die impak van die kerk in die wêreld en al dat. En die eerste ding wat hulle gesê het, die rede hoekom die kerk minder effektief is die volgende: Christians have no sense of urgency to reach the lost. Dis nie sy opinie nie, dit is wat mense online ingeval het, deel van hierdie steekproef om gesê, dis die rede hoekom ons nie so effektief is in vandag se lewe nie. Many Christians and church members do not befriend or spend time with those persons. Dis nie lekker nie, is ongemaaklik, hulle is weird, hulle hou nie van dieselfde goeie as ons nie. Ek meen, rugby is alles. Many Christians and church members are lazy and apathetic. Jy weet, hulle is so apaties. Okay, miskien sal dit gebeur, miskien nie, miskien kom Jesus, dalk gaan die Here jou red, ek weet nie regtig nie. Gaan nie jou praat nie.
We are more known for what we are against than what we are for. Wow. Hoofopskrifte, jy weet, waarteen Christene hulle self posisioneer in steede van waarvoor hulle staan. Ons hoor so min van Jesus se liefde in hierdie wêreld en hoe lief Jesus die wêreld is en genade, maar ons hoor baie van hoe sleg hierdie wêreld is, hoe sleg mense is. Dit is die rede hoekom mense wegbly van kerk af. Hulle sê many church members think that evangelism is the role of the pastor and paid staff. Nee, JD, het nou net 'n maandjie verby gegaan. Outsource, dankie. Lekker landscape. Gaan doen jy dit? Dalk dink jy nie so nie. Church members are in a retreat mode as culture becomes more worldly and unbiblical. Dit raak ongemaklik. Ek weet nie meer waar om myself te posisioneer nie. Dis hoekom ons 2 Augustus daar Creation Ministries ons kom bietjie serve en ons het gaan kom help om krities te dink juis om hierdie ding te antwoord, maar dit gebeur met ons. Dit is ongemaklik voel in die wêreld wat ons lewe. Christians do not want to share the truth of the gospel for fear that they will offend others. Dis nie op 'n plek dat ons bereid is om die waarheid vir mense te gee, want ek so bang om trap op jou toon. Hoor jy, ekskuus tog, ek is jammer dat ek dit sê, maar Jesus is lief vir jou, maar jy's besig om jou lewe te verwoes met daai draad, maar Jesus is lief vir jou, ek sê, dit raak so, daar's nie urgency. En ek dink die rede vir hierdie, hoekom ons nie evangelies is nie, hoekom ons nie noodwendig so effektief is in hierdie wêreld nie, daar's 'n klomp goeters wat hierdie goeters veroorsaak, né? Daar's 'n ons kan as ons nou in hierdie ding ingaan, dan gaan ons nou baie tyd het hier. Dan kan ons nou deur hierdie ding gaan soek en al die broodjies oopmaak in hierdie shop en ons kan gaan kyk wat in al hierdie folie toegegooi. Maar ek wil vanaand by een ding stil staan. En ek wil net hierdie vraag begin vra vir ons. En soos ek voorberei, voel dit vir my die Here wil vir ons net bewus maak vanaand van hierdie een ding, een gefokuste ding. En ek wil hierdie stelling maak, die rede hoekom ek dink ons oneffektief is onvrymoedig is omdat ons self stoei deur 'n klomp goeders waarvoor ons nie antwoorde het nie. Ons stoei self deur goeders. Nou sê jy vir my, JJ, ek moet iemand anders raak leef. Maar ek kry dit nie self uitgefigure nie. Wat gaan ek vir daai ou sê? Hoor ek raak hom vir jou saam met my? Wat as ek dit so vir jou sê, dan is dit so, ja, dit maak so, ja, amen. Preach it, brother, dis hoe ek ook voel, yeah! Ons is oneffektief of onvrymoedig, omdat ons self deur goeders gaan, is dit nie 'n antwoord daarvoor nie. Van ons sit hier en ons is op 'n plek waar ons self bietjie seer het, as gevolg van mense, as gevolg van leierskap, as gevolg van iets wat iemand beloof het nie gesê het. Kom ek sê dit, jy is nog op 'n plek vanaand waar jy sê, ek weet nie regtig. Ek weet ek het ergens in hierdie lening gekoop van, die Here is dalk nie so goed nie. So you are good, oh, lekker. Maar ergens in my hart, weet ek daar is nie waarheid, maar my emosie sê vir my, ek weet nie of hy goed is nie. Dit is hoekom ek onvrymoedig is om vir ander mense te vertel waarvan, weet jy wat, ek kan vind myself, want ek het nie eers hierdie self uitgefigure nie. En dit veroorsaak dat ons onvrymoedig is, dat ons net staan en apaties is in hierdie wêreld en net sê, okay, Here, ek gaan maar net, kom net deur hierdie ding. As ek net deur hierdie ene kan kom, dan sal ek reg wees. En ek glo vanaand wil die Here vir jou perspektief kom gee vanuit 2 Korintiërs 1 uit. Wat doen ons met hierdie turmoil? Wat doen ons met hierdie, hoor jy, ek is nou op hierdie plek, ek is die mekaar, ek is onvrymoedig, want ek is die mekaar, wat doen ek met hierdie goeders? En ek wil jy nou saam met my hierna te gaan kyk. Baie mense ek het al mense gesê, hoor jy, maar toe ek my hart vir die Here gegee het, ek gedink alle pyn gaan net weggaan. As iemand het vir jou gesê, daai labeltjie opgeplak het op daai toastie vir jou gegee het, sê, pyn-free, sê ek jammer dat vir jou gejok. Sê chicken mayo. Daar is nie 'n ding soos 'n pynlose lewe nie. Maar ek glo dit dat ek vanaand met jou gaan share, gaan jy agterkom, dat in die middel van my pyn, bring die Here lewe. In die middel van my moeilikheid, bring die Here lewe. Het jy al mense gehoor wat sê, ek is dankbaar, ek is deur daai moeilike tyd, want dit het my actually karakter gegee.
En my actually op 'n plek gebring waar ek die moeilike vrae vra en actually die antwoorde gaan soek het. Nie gesê het hulle het vir enigiets met die hou doen. Ek love hierdie slogan wat Rick Warren gesê het. Hy sê, much of what happens in our world is evil and bad, but God specializes in bringing good out of it. Ek love hierdie, want dit sit in perspektief die groot prentjie van wat die Here mee besig is in ons lewens. Kan die Here iets goed uit iets terrible uithaal? Dink julle die kruis was iets mooi? Dit is 'n evil oomblik. Het daar iets goed daar uitgekom? Daar word liedjies geskryf nog steeds daarvan. Van dit wat die Here kom doen het in 'n oomblik van absolute verskriklikheid. Bring hy lewe daar uit en ek en jy leef vandag daar. En 2 Korintiërs 1 vanaf vers 3 af, kom ons lees dit saam. Hy sê, all praise to the God and Father of our Master, Jesus the Messiah. Father of all mercy, God of all healing counsel. He comes alongside us when we go through our times. Kom ons aanraak gou wat hy sê besig om vir ons te sê. Weet julle wat vir my amazing is, hoe hy net, die Bybel net besig is om gou te kom doen met ons wat Maurice nou met ons geshare het. Nou, as jy baie siel, jy weet, slim is, dan gaan jy dadelik dink, goeie trick, jy weet, feel the love, feel the positive energy, positive mind, yes. Dan gaan ek happy wees. En hier kom dit in die woord en hy sê, weet jy wat is nodig om met jou te gebeur? En hy, in die eerste 2 verse groet hy hierdie mense in Korinthe en hy sê vir hulle, hallo julle ouens, lekker om weer vir julle te skryf, julle heiliges van Jesus Christus, JK version, okay. En dan kom hy in vers 3 en hy sê, praise to God, the Father of Jesus, our Messiah. Onmiddellik vat hy die fokus, voordat hy gaan praat oor wat hy nou gaan praat, en hy sit dit op God se goddelikheid, God se heerlikheid, wie hy is, sy karakter, en hy kom sê net vir mense, voordat ek met julle aangaan, julle heilige mense, ek het net vir julle gesê wie julle is, hierdie is wie God is. En hy vat die fokus in daai oomblik en hy sê, die Here is die God wat vir ons alle genade gaan bring. Hy praat hierso van hierdie genade, wat praat en mercy, ek gaan kyk dit wat beteken dit nou, mercy, dis nie iemand draai gewrigte om en skree mercy nie. Uiteindelik kan ek eet mercy, thank you. Kan ek nou nie meer honger nie. Dit gaan oor hierso, it means to provide relief from something painful. En hy kom sê hierso, hier is die God wat ons dien. Is 'n God wat ons uit situasies uithaal, wat pyn veroorsaak. Dit is wie God is. Jy sien die vyand se beste taktiek is om ons fokus te skuif van God se goddelikheid en wie hy is, na hierdie gefokustheid van wat missing is van die groot prentjie. 'n Motorfiets, en toe ek nou 'n motorfiets kry, nou moet ek nou of net leer om op hierdie ding te bly, jy weet. Nou gaan ek vir 'n kursus en die ouens se heel eerste ding wat hulle vir jou leer, do not become object focused. Want dit waarvoor jy kyk is dit waarna toe jy ry. So in motorfietsterme moet jy kyk voor jou waarheen jy wil gaan. En dan gaan jy daarvoor, want as jy kyk vir daai klip in die pad, of as ons nou off-road ry, jy raak gefikseer op hierdie ding, dan dis the strangest thing, dan tref jy hom, ry oor hom. Maar as jy kyk waar jy wil gaan, het jy hierdie peripheral vision wat hulle ons nou van praat. En jy kan sien actually waar jy nou op pad is. En jy mis alles wat jy moet mis, maar jy weet wel dat jy op pad is. Jy sien wat die vyand kom doen is, hy maak ons so gefokus op dit wat ons nie het nie, dat dit al is waarop ons fokus. En ons verloor perspektief oor die lewe. Ons raak so hierdie victims, ons arme oueke. Ek het seer, en ek maak nie nou jou pyn klein nie. Dis nie wat ek doen nie. Ek wil ons fokus kom trek op God se goedheid. En hy gaan aan en hy praat hierso van God is our healing counsel. Healing counsel beteken die volgende: the process of becoming sound and healthy. The process of giving formal advice. Jy sien, ek kom sê vir ons wie God is en wat sy rol in my en jou lewe is om te sê, ek kom en ek vat jy deur 'n proses
van healing, van die seer wat jy deurgegaan het, vat ek jou deur hierdie proses, en ek kom gee vir jou raad, dit wat jy nodig het, en weet jy naby kom ek aan jou, I come alongside you when you go through hard times. Dis God se belofte vir my en jou. So 2 weke terug, is my vrou se ouma oorlede. En ek was nooit naby aan hierdie tannie in 'n verhouding gewees, sy was regtig oud en sy het ver gebly en al daai tipe van goedertjies, en dis nie dat ek nie van ou mense hou nie. Ek sien daar's nou 'n paar van julle wat glimlag en so aan, maar my skoonvrou vra my toe om die begrafnis te fasiliteer. En ek gaan sit en ek luister na al die stories van wie sy was en dit wat sy gedoen het in hierdie lewe, en op 'n stadium word ek geroer deur hulle stories en hulle trane. Dat ek gemove is, dat ek begin huil oor ouma Mara. En ek besef in daai oomblik, dit is wat die Here sê, ek kom langs jou in. En ek sien hierdie prentjie van God, wat na jou situasie kyk, soos ek na my skoonpa, soos ek na sy sussie kyk, en nou ek sien wat sy hartseer in hulle harte is, en ek kan connected raak met daai, ek is langs hulle, I'm alongside you. Hoe ek gemove word deur hulle emosie, dat ek ook hartseer raak. Ek beleef dit is wat die Here vanaand vir ons kom sê, ek is langs jou. En ek huil saam met jou. Vra vir enige ouer wat sy kind siek is, hoe voel jy daaroor? Dit breek jou hart. En dit is wat hy hier vir ons kan verduidelik in daai terme en al die woorde wat hy gebruik, dit is wie God is. 'n vriend van my, een van ons leiers, vertel my hierdie storie, 'n goeie vriend van hom is oorlede, ook 2 weke terug. En hy sê, die vriend se pa is op 'n plek wat hy regtig vra, Here, waar is my seun? Here, kom gee my net 'n teken, dat my seun okay is. En elke skielik oorlede. Dit is amazing waarom ons testimony is. Hy sê toe hy, hoor sy seun is oorlede, en dit is ver van hulle huis af, en al tussen hoe hy gaan om sy seun te gaan haal. Toe hy daar aankom, dis daar klaar mense van dieselfde dorp as hy, wat gehoor het daarvan, en vooruitgeruid en sê, jy gaan ons net nodig hê. Hoe daar mense gaan net voor hom uit, en weet jy wat sy getuienis? Die heel eerste keer in my lewe het ek gesien hoe die liggaam van Christus, my koester, vir my Jesus se liefde wys, vir my kom wys, he's right alongside me. Hy kom terug en hy bid die oggend en hy sê, Vader, ek kom bid asseblief, kom gee my net 'n teken. Hier randomly uit die blou uit 'n uur of so later, bel haar girltjies, hy sê, oom, jy ken my nie, maar ek het vir jou seun geken. En ek wil net sê, ek het 'n droom van hom gehad. En ek beleef hy's gelukkig. Ek beleef iets in my hart wat sê hy is okay. Weet julle wat doen dit vir daai pa? Here, God of all healing counsel, dankie. Sien jy, hoe die Here kom en kom sê, ek is by jou, maak nie saak wat nie. In die middel van jou moeilikheid is ek daar by jou. En ek weet, ek sê dit vanaand vir jou, want daar's van ons wat hier so sit vanaand en sê, ek het net nodig om dit te hoor. Ek het net nodig om daardeur te trek. Ek weet, die Here is naby. En weet jy wat doen hierdie woord, as hy kom bring vir ons vrede. As ek daai storie hoor van daai pa, dan hoor ek 'n oom wat getuig, Here, ek het vrede gekry, as gevolg van u, wat iets kom vasmaak het in my hart, because you are right alongside me. My skoonpa, ek het vrede, want ek weet my ma is op 'n goeie plek, en dankie dat julle my ondersteun. En die Here wil vanaand vir jou kom sê, ek wil dis so in jou lewe betrokke wees. Ek sien op 'n afstand nie. En dalk is jy op 'n plek wat jy so 'n bietjie mense wegstoot, want jy het seer. Jy weet nie wat om met hierdie ding te doen nie. Hoe die Here net sê, laat my toe dat ek naby aan jou kom. Liggaam, siel en gees. Laat my liggaam jou kom dien. Laat my gees jou kom dien. Laat my woorde vir jou die counsel kom wees wat jy nodig het om sin te maak van dit wat hier nou gaan. Hy stop nie daar nie, hy gaan aan en hy sê, and before we know it, he brings us along someone else who is going through hard times so that we can be there for that person, just as God was there for us.
Dis my incredible hoe hy net sê, kom ons fokus op wie God is, en kom ek fokus op dit wat die Here in jou lewe wil doen, en weet jy wat, dit gaan nie net oor jou nie. Hy gaan daai gebruik van jou, daai seer wat jy nou het, wat jy nou beleef, en hy gaan jou, voordat jy dit sien kom, gaan jy langs iemand staan, wat jy dieselfde gaan, waardoor jy nou net deurgaan. En weet jy wat gaan jy kan beteken vir daai persoon? As jy vir hulle kan raad gee, en jy sal hulle kan op dieselfde level, wat die Here dit vir jou gebring het. So daai hele ding van, ek stoei deur hierdie ding, ek moet hom eers self uitfigure, voordat ek kan betrokke raak, gaan dan so by die deur uit. Want hier kom sê die Here, in die middel van jou moeilikheid, is ek daar, en ek gaan jou optel, en ek gaan vir jou gebruik, in iemand anders se lewe. Ek lees hierdie stuk vers Raak, wat hy sê, I will not cause pain without allowing something new to be born, says the Lord. I will not cause pain without allowing something new to be born. Weet jy van jy met daai, is woorde van hoop. Daar is woorde van wat kom sin maak van Here waardeur ek nou gaan. En as dit gaan oor my en jou, wat mense wat die Here roep om raak te leef, dan die Here se verhouding, en hier sê die ding wat ek nou vir jou wil gesê het eintlik, wat nou opkom in my hart. Dis jou verhouding met die Here kry dan 'n nuwe dimensie. Want dit gaan oor jou persoonlik en hoe hy jou persoonlik dien, maar hoe hy deur jou lewe ander dien. Next level, nuwe dimensie. Dis geestelike groei, julle. Dis waaroor dit gaan. Jy sien, as dit gaan oor, wat doen die Here dan met my pyn? Waardeur gaan ek? Hoekom gaan ek deur hierdie dinge? Gaan dit daaroor dat hy vir ons nuwe lewe wil bring deur dit wat seer gekry. Ek het nou die dag praat met 'n girl en onthou actually die storie in die vorige gemeente waar ek was, Doxa Moed, was daar een van ons selleiers gewees, Vicky Hofman, 'n legend van 'n girl. Sy het haarself op 'n stadium met sy betrokke geraak by weeskindershuise, wat sy 'n huismoeder was vir hulle. Almal goeie, haar hart is uitverkoop om God se koninkryk te vestig in mense se lewens. Great girl, een van die beste selleiers wat ek in my hele lewe ontmoet het. En weet julle wat, eendag toe ek met haar praat, en ek sê net, Vicky, vertel net so vir my, hoe het jy gekom waar jy nou kom, Tannie? Ek verstaan nie dit nie. Ek leer by jou. En weet julle wat sy volgende, ek quote haar nou, sy sê hierso, jy as ek gewag het, vir alles om in my uitgesorteer te word, sal ek nooit betrokke geraak het by ander se lewens nie. En as ek nie betrokke was nie, het dit my, en dit was my betrokkenheid by ander se lewens, wat my gehelp het om genesing te ontvang. En weet jy wat? Ek het verander gehelp om nie dieselfde foute te maak as wat ek gemaak het. Haar getuienis is, dit het vir my kom perspektief gee oor my situasie. As ek nie betrokke geraak het by ander mense se lewens nie, weet jy wat, as ek nooit betrokke geraak het by enigiets nie, dan as ek gefokus het op hierdie een dingetjie wat nie in my lewe gebeur nie. En weet jy wat, toe ek buite myself begin fokus, en toelaat dat soos die Here langs my inkom, en om ander mense te impacteer met dit wat die Here mee besig is in my lewe al, het ek het nie lekker uitgefigure nie, weet jy wat, toe het ek het uitgefigure. Dis is om 'n lab te vat, en dit wat jy toetsies doen in 'n lab, en dit dan in die real world in te vat, dit daar te gaan toets, lyk heeltemal anders, nee? En weet julle wat, die rede hoekom ek en jy nodig het om uit te raak in die middel van alles, is dit bring vir ons perspektief oor ons situasie. Dit bring vir ons perspektief oor dit wat die Here mee besig is in ons lewens, hoe hy besig is om karakter te bou. Nog 'n rede hoekom ek glo ons lewens met ander moet deel, is dit bring vir my veiligheid. Nie die feit dat ek weet, ek is nie die enigste een wat deur dit gaan nie, wat bring dit vir jou? Dit bring liberty, dit sê of, wie van julle het al gevoel, ek is die enigste mens wat hier deur gaan. Ek moet net vir niemand sê nie, want as iemand hiervan uitvind, en dan kom jy by 'n kursus of in 'n selgroep, en dan begin iemand die storie vertel, en sê so, jy is seker die enigste anderse mens wat ek ken wat hiermee stoei. Jou gedink, daai gebed wat jy gehad het, dis dalk 'n gebed wat jy bid. Here, as ek net weet iemand gaan hier deur, dan sal ek my trots los, en ek sal uitreik na mense dat hulle my kan help. Jou gedink dat jy partykeer dalk die antwoord is vir iemand anders wat daardie gebed bid. As daar net iemand is wat deur hierdie ding gaan, dieselfde as ek,
wat saam met my deur hierdie ding kan bid en stoei en deur hierdie ding werk, dan weet ek sal hierdeur kan kom. Jy sien, as ek my lewe deel met mense, dan bring dit my op 'n plek waar ek perspektief het oor die situasie. Nie self gefokus op die moeilikheid nie, maar my perspektief oop te maak en te sê, Here, kom wys my die groter prentjie. Dit bring vir my veiligheid. Ek weet ek is nie alleen nie. Ek weet ek gaan deur hierdie ding nie op my eie nie. Hoe steen jy 'n Doxa handsak, julle? Jy kan op haar eie. Met pepperspray is jy af, vat jy handsak. Maar jy gaan nie dit doen as sy saam met 'n groep vriendinne is nie. Want jy is alleen. Nee? Lekker stupid illustrasie, hè? Hoe dink jy werk die vyand? Hoe dink jy werk die duiwel met jou en met my? Hy laat dit as hy so alleen is, as hy geïsoleerd is, want dan kan hy jou aanval. Maar is dit afhartig om jou aan te vat, wanneer jy 'n community van mense om jou het, want daar bring veiligheid in. So ek weet, is 'n stupid illustrasie, en jy gaan dit onthou. Hoe vat jy 'n Doxa handsak? Jy moet nie hoor, Hashtag don't do that. Okay, is eerlik. Julle hoor my hart. Here gebruik ons moeilikheid om ons deur situasies te vat. En ek wil dat ons dit oomblik vat. Ek wil vir jou vinnige music video wys. En die enigste rede hoekom ek hierdie music video vir jou wys, is om vir ons tyd te gee om te sê, okay, kom help my prosesseer deur hierdie ding. Kom help my, Here, dat ek net 'n oomblik vat, en dit wat ek nou hoor, dit waar ek nou is, hoe maak ek hierdie my eie? Die liedjie gaan oor Abraham se lewe, waar Abraham die Here hom roep in 'n vreemde land in, hy het al die gemaak, hy het alles wat hy wil hê, en die Here sê vir hom, ek gaan van jou 'n groot nasie maak, weet jy dit? Sê, okay Here, cool, ek kan nie wag nie, dan sê die Here, vir dit om te gebeur, moet ek jou op 'n ander plek gaan plant. En die proses waardeur Abraham was, is 'n massive, in die eerste plek 'n geloofstap, om te sê, Here, ek hoor wat jy vir my sê, en ek gaan daaraan, en om vast te hou daai woord, vir hoeveel jare lang, wat sy vrou nie swanger raak nie, maar Here, jy het gesê, jy gaan my vader maak van baie, en hierdie gebeur nie, oor die Here om deur hierdie proses vat, karakter in sy lewe inbou, en waar sy getuienis op die einde van die dag is, en hoor hierdie woorde, on this altar, on this road, you have called me from my own. The weight I carry is not my own. Spirit, move this heart of stone. And how can I walk in my new name? Father of many, a promise that you gave. And on this altar, on this road, I lay down my flesh. I lay down my bones. Poëtiese woorde wat kom sê, Here, ek kom vat my hele wese. Dit wat moeilikheid is, dit wat druk veroorsaak, en kom leer dit neer voor U, en kom sê, Vader, kom werk U deur my. Daar's 'n woord wat U vir my kom gee, daar's 'n belofte wat U oor my lewe maak. En daai belofte word vasgevang in hierdie laaste vers, of wat ek met jou wil share, en hy sê so, we have plenty of hard times that will come from following the Messiah. Nou kom hy, maar, kom on, but wait, there's more. But no more so than the good times of His healing comfort. We get a full measure of that too. En Here het 'n belofte vanaand oor ons lewens. So ek bring vir jou genesing, bring vir jou perspektief, ek gaan vir jou vrede en veiligheid gee. As jy my toelaat, dan sal jy jou hart oopmaak, en dit wat jy deurgaan, dit hulle te gaan share, as jy besig met my koninkryk. So net nou waar jy is, vir jy nou weer jou oor sluit, en net nou jy die woorde luister, jy gaan na die video wil kyk, net sê, Here, kom praat met my deur hierdie woorde, laat my net deur hierdie goeders prosesseer. Kom ons maak hierdie oomblik net vas in ons harte, van dit wat Vader vir jou kom sê, rondom hierdie ding, vrede en nuwe lewe. Ons kyk na die video, dankie julle.